Respek is 'n houding. Lukas 7 verse 45 en 46 sê: Jy het my nie 'n soen gegee nie, maar sy het vandat ek hier aangekom het, nie opgehou om my voete te soen nie. Jy het my kop nie met olyfolie gesalf nie, maar sy het my voete met reukolie ingevryf. Hierdie vrou tree volgens die omstanders ontoepaslik op, maar Jesus doen moeite om haar te akkommodeer. Sy vriendelike houding dra liefde en respek oor, ten spyte van haar slegte reputasie. Onthou, ons blote houding kan respek en liefde oordra, of onbelangstelling, of ook hoogmoed, afkeer of oordeel. Sonder om 'n woord te sê, kan ander in jou teenwoordigheid waardevol en welkom voel, of uitgesluit en minderwaardig. Laat jou lyfstaal dus ook respek betoon. Hou jou houding verwelkomend, jou glimlag warm, jou oë sag. Groet hartlik en met die hand. Gee aandag as mense praat, ook die geringes. Draai na hulle, luister gefokus, knik, glimlag. Sluit mense in 'n gesprek in deur die kring groter te maak. Hou jou arm uit sodat ander voor jou kan uitstap. Wees verseker, jou Jesushouding word diep waardeer. Dit kan iemand se dag verander, selfs sy lewe. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie vir u hart van liefde. Die Halleluja lied sê: Hou die oë op Jesus, kyk op na sy vriendelik gesig, en die aardse dinge word nietig en klein voor sy heerlikheid, liefde en lig. Maak my soos u, Here. Amen. Die Here seën jou.